Goeiemôre vriende, soos ek gebid het vir 'n boodskap vanoggend vir julle, het hierdie story van Nikodemus en God en Jesus in my kop gekom. En ek onthou, ek het in hierdie tyd van lockdown, het ek die reeks kyk, The Chosen. En in hierdie reeks speel hierdie toneel af van waar Nikodemus en Jesus vir die eerste keer ontmoet. En ek is net kragtig weer herinner hoe ons net nederig bly en nie opgehef moet word, hoe get puffed up met kennis en kennis en wysheid nie. Want ons weet wysheid kom van God af. En in hierdie storie sien ons net hoe Nikodemus regtig weggeslaan is met hierdie karakter van Jesus Christus, wie hy is, die boodskap wat hy bring, en die boodskap hoe hy dit bring, en net die kan ek sê, die almag van Jesus wat jy kon ervaar in sy teenwoordigheid. En ek is opvallend gewees vir my is dat hierdie leraar, hierdie priester Nikodemus, wat sy lewe gegee het om die woord te leer, wat sy lewe gegee het om die woord te onderhou, wat sy lewe gegee het om te onderrig uit die woord uit, het amper gemis wie Jesus was. Omdat hy hierdie prentjie gehad het van hoe hierdie redder, hierdie Messias, wat hulle moet kom red, moet lyk. Jy sien, miskien het hulle 'n prentjie gehad van hoe ons sien hierdie rigters lyk, Moses en Gideon en Samson, Simson, so hulle het dalk die prentjie gehad van hierdie, miskien een leier, sterk leier, miskien een militaire type leier, soos ons gesien het in voorheen in die Ou Testament, en hulle het die prentjie gehad van hierdie Messias, die leier gaan lyk. En weer eens, hulle het die onderdrukking ervaar van die Romeine, en gedink oor hier kom, hierdie redder gaan kom, die Messia gaan kom, hy gaan hulle uit die onderdrukking lei van die Romeine, en hulle gaan net 'n ongelooflike lewe verder hee, victorious lewe verder hee, en toch is dit nie helemaal wat Jesus kom doen het nie, en hulle is stom geslaan trend met hoe hy kom, en die boodskap kom gee, en die vergelykenis, en teenoor die priesters kom convict, en kom terechtstel, en het herinner my toe net in die woord van Paulus, in 1 Korintiërs 1, van vers 22 tot 24, kom herinner het my net weer, wat Paulus sê, hy preek, Jesus Christus wat gekruisig is. Hy kom preek nie enig iets anderste as die feit wat Jesus Christus kom doen op die kruis nie. En gaan gauw vir ons lees. Die Jode, en hy preek, hy sê hierso, want hy praat met twee groepe mense. Die Jode vra vir wondertekens die Jode vra vir wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit aanstoot, en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Jy sien, hierdie feit dat Paulus kom sê, hy praat en hy preek en hy verkondig wat Christus kom doen het op die kruis, vir die Jode wat hierdie tekens gesoek het van wonderwerke en so aan, dit was nie Jesus Christus wat gekruisig is, het nie daai prentjie kom vervul van hierdie wonders wat gaan kom doen nie. Hier kom die Messias wat wel wonders gedoen het, maar nou hoe kom hy gekruisig? Dit maak net nie sin nie. Dit is alneem aanstoot. In die Engelse vertaling sê, it's a stumbling block to them. En vir die Grieke, wat eindelijk met die rest van die wereld verteenwoordig, die Gentiles, is dit folly, is dit onsin, dit maak nie sin nie. Hier kom die Messias,
die leier van die christene, wat julle uit onderdrukking moet uitlei, wat julle moet kom red, hier word hy gevang, en hy word gekruisig. Regtig, is dit die God wat julle dien, een God wat julle moet kom red, word self gevang, gekruisig, dit maak net die sin. En ek wil julle nie kom herinner vanoggend, ons is twee groepe, en vanoggend mag ons dalk in een van die twee groepe wees, ons mag dalk dink, Jesus, hoorie, Jesus Christus moet my kom uit my situasie uit red, ek ervaar ook onderdrukking, dalk van ons regering, dalk van inperking, dalk van financiële verpligtinge, is hier die verdrukking wat ek voel, en toch, partykeer kom Jesus, en hy kom doen nie helemaal wat ons verwag nie, hy kom al nie helemaal ons dit uitneem, maar hy gaan saam deur ons, en mag dit nie een stumbling block vir ons wees nie, mag ons nie so'n prentjie hee, soos die priesters, wat moet die prentjie het van hoe Jesus moet lyk nie, en wat hy moet kom doen, dat hulle selfs mis die feit wie Jesus is, en wat hy kom doen het. Misschien is jy aan die ander kant, soos die Grieke, wat dink het is, maak jy sin nie, dit is folly, dit is eindelijk lachwekkend, dit is eindelijk sinneloos, dat Christus, wat en Messias, wat sekere werke moet kom doen, sekere goed moet kom doen, gevangenis en eindelijk volgens jou nie gedoen het wat hy moet doen nie. En dalk is daar bykie in jou hart dispuut, dalk is daar bykie in jou hart sikkel om te submit teenoor so a leier of a Messia of a God. Maar toch wil ek het hee, ons moet genade ervaar in hierdie tyd, dat Christus kom sê wel vir ons, Paulus kom sê vir ons, hy het middels het, maar onthou net, allemaal wat geroep is, onthou net, Christus is die kracht vir julle, en Christus is julle wysheid. En my bemoediging volgend vir julle, is net dat jy sal vasthou aan wie Jesus Christus is, nie noodwendig wat hy vir jou kom doen nie, maar wat hy kom doen het, vir ons in die ewigheidsprentjie, ons is in besigheid met die reeks in ewigheid, hierdie ewigheidsprentjie, en wat het Jesus Christus vir ons kom doen in die ewigheid, en mag ons nie dit mis nie, mag ons nie so vastgevang wees in ons omstandighede, dat ons dink, dat Jesus Christus wat gekruisig is, nie vir ons een stumbling block is, of dat vir ons sinloos is nie, en mag ons net weet, dat is ewigheidswaarde in wat hy kom doen het, en dit is my gebed vir ons volgend, hou vast aan Jesus Christus, dat hy ons kracht is, dat hy ons wysheid is, en mag as hy may you not get puffed up with knowledge and understanding, wat ons van hom afkry nie. Hy goeie dag, hy genade teenoor mekaar, en liefde teenoor mekaar, met verskillende opinies, en hy mekaar lief, mag jy lekker dag hê. Amen.